Vandag se topstorie is die nuwe sosiale media sensasie 4x4's wat in die branders beland. Goeiemôre. Eers het die eienaar van hierdie Jeep Sondag 'n internetverkeersstorm op die Namibiese koerant Die Republikein se Facebookblad ontketen en kort daarna het foto's van 'n Volkswagen Touareg wat in Struisbaai se branders staan ook op Facebook begin sirkuleer. Ons het die eienaar van Struisbaai se eie seevarende Volkswagen opgespoor. Die 22-jarige Ernst Botha sê die moeilikheid het iewers tussen Dinsdag aand en Woensdagoggend begin. Ek en 'n pel en ek gaan nou sy naam noem, het op die strand gery, ook nie vra hoekom nie. En toe die voertuig gaan staan en dit was ons nou laag water geweest natuurlik. Toe kon ons niemand bel om ons te kom help nie, want my foon was weg, syne was pap. Ja nee, ons het maar lekker gehardloop en so, maar het is terug op is te laat, soos ek sê. 'n Paar oproepe gemaak vir mense met Land Cruisers vir mekaar gekry. 2 winches en 2 toue later maar uitgekry, maar ja, was nog nie 'n maklike taak nie. Wat sê jou familie hiervan? O nee, hulle is laat nie baie trots op my nie. Ek dink nie almal weet ook natuurlik daarvan nie. Maar ja, nodige partye is in kennis gestel en nie een van hulle is baie trots op my nie. Maar pa staan vir my foute nie. Omdat dit nou baie elektroniese voertuig is, dink ek verseker hy sal afgeskryf wees. Ek het nou nog nie gehoor van die versekering af nie. Maar soos ek sê, omdat hy so baie elektroniese komponente het, kan ek nie dink dat hy nie afgeskryf sal word nie. So hoe gemaak as jy self 4x4 diep in die branders beland? In Namibië het die brandweer vinnig tot die Jeep-eienaar, wie se identiteit nie eens aan die brandweer of die Republikein bekend is nie, se redding gekom. Ons weet ook glad nie wat het jou daar gesoek en hoekom het jy daar gery nie. En dit is nou maar as 'n lorrietjie gevat, lyk amper soos 'n Unimog. Hy het 'n sterk winch, het hom gebak en trek sleep ons hom net uit. Sy wiele was alles gelok op geweest. So enige ander kar, klein winch kon hom nie uitgetrek het. Hulle het geprobeer. Daar was so 'n neighborhood watch hier in Swakopmund. Hulle het geprobeer, mense het geprobeer, niks het gehelp nie. Toe het ons hom gaan met ons voertuig uitgaan haal. Nou, ons het die oproepblad gekry. Ek weet hulle het ons eers geprobeer sukkel en toe hulle nie reg toe bel hulle vir ons. Maar ons was binne 5-10 minute daar gewees. So dit hang af van die tyd, maar so daai oomblik was die tyd bietjie hoog gewees. En hy kom altyd so namer, dan kom hy altyd op. So as hy nog langer gemaak het, dan was hy baie dieper ingevat. Het jy al 'n 4x4 bloutjie geloop? Tweet by Netwerk 24 met die hitsmerk topstories of e-pos nuus by netwerk24.com.